Groet jou vanmôre in die wonderlike naam van ons koning en verlosser Jesus Christus. Dis vanmôre begin van 'n nuwe week, dag 139 van ons reeks deur die Nuwe Testament. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. En vanmôre praat ek met jou oor God se liggaam. Uit 1 Korintiërs 3 vers 17 skryf Paulus vir die gemeente in Korinte en hy sê as iemand die tempel van God beskadig, sal God hom skade aandoen. God se tempel is immers heilig en julle is self daardie tempel. Wat beteken dit om heilig te wees? Toe Moses besef dat hy in die teenwoordigheid van die Here is, is daar vir hom gesê om sy skoene uit te trek, want die grond waarop hy gestaan het, was heilige grond. Toe Josua oor die stad Jerigo uitgekyk het, het hy ontmoeting met die Here gehad en is daar vir hom gesê om sy skoene uit te trek. Aangesien die kerk heilig is, sou dit dus gepas wees as ons ons skoene uittrek. Hoe? Wanneer ons kinders op pad huis toe van die skool af deur modder geloop het, trek hulle hulle skoene uit voordat hulle die huis binne gaan, sodat hulle nie die modder saam met hulle inbring nie. Net so met ons, wanneer ons as 'n liggaam bymekaar kom, die modder van die wêreld by die deur laat. Ons moet wrokke en hoogmoed, verkeerde gesindhede en harte wat vinnig oordeel, laat vaar. Maar daar is nog 'n rede waarom ons ons skoene moet uittrek. Ek trek nie my skoene uit voordat ek my huis binne gaan as hulle vuil is nie. Selfs al is hulle skoon, trek ek hulle uit omdat ek daar op my gemak voel. Net so hoef ons nie, wanneer ons gemeenskap met die liggaam het, op ons hoede te wees of te probeer om net die beste kant te wys nie. Ons kan ontspan in God se troostvolle liefde vir ons en vir mekaar. En my gebed vir jou in hierdie dag is dat ons regtig as kinders van die Here daardie vrede sal beleef. Wat weet God is lief vir jou, net soos wat jy is, en so moet ons mekaar ook aanvaar met dieselfde liefde as liggaam van Christus. Mag hy jou seën in hierdie dag. Amen.